Hi julle almal, Andrei van Wyngaard hier. Ek hoop dit gaan goed vandag met julle. Nou vandag wil ek graag vir julle wys hoe ek my eie lieflike Andrei se fudge en sjokolade mint droomtert maak. Nou daarvoor het ons die volgende bestanddele nodig. Ek het fudge gemaak vandag. En vir hierdie resep gaan ek so 3 tot 4 blokkies fudge gebruik. Ons het Big River se fresh cream, 'n hele liter daarvan. Aero se mint sjokolade, 135 gram. Dan gebruik ons Clover se caramel double cream dairy dessert. 'n Blikkie daarvan en natuurlik so 2 pakkies tennis biscuits. So kom ons begin by die begin. So ek wil begin deur hierdie caramel double cream dairy dessert se blikkie te vat en die helfte hiervan net so een kant te sit in 'n bordjie, want ek gaan later iets magical daarmee doen. So ek skiet die helfte van hierdie blikkie eers uit. Die ander helfte kan ek nou gebruik. Daar gaan ek eers natuurlik hou vir 'n bietjie later. So ek gaan nou so 'n skeppie van hierdie caramel double cream dairy dessert vat. Dis 'n klein bietjie onder elke koekie. Dat hy op sy plek bly en nie rondskuif as ek hier so gaan besig raak nie. En so doen ek dit met elkeen van hulle. Ons voort gegaan. So nou is die bak uitgevoer met jou tennis biscuits. Nou kan ek die res van hierdie kan ek nou hierbo aan smeer. En ek smeer hom net so mooi, versigtig en egalig bo-oor. As mens hierdie eers 'n bietjie klits voor 'n mens dit wil oorsmeer, sal hy dalk baie makliker smeer. So die volgende stap hierso is om enige fudge van jou keuse te gebruik. Ek het sommer my eie selfgemaakte fudge hierso en ek vat so 'n stukkie daarvan. Daar is nou nie 'n presiese hoeveelheid fudge nie, maar ek vat die fudge en ek frummel stukkies so oor. Hulle kan so lekker fyn wees op sekere plekke, rof en grof en onbeskof op ander plekke. Daar's nie 'n reg en 'n verkeerd hierso nie. Ok, ek dink dis genoeg fudge nou daar vir daai laag. Nou dat ek die fudge daaroor gegooi het, nou gaan ek so 'n klein stukkie van hierdie Aero mint vat. Net sommer so 'n, kom ons kyk. So 4 van daai blokkies. En ek gaan hom net so frummel. Hy hoef ook nie te fyn te wees nie. Frummel hom sommer so mooi oor. Daar sy, ek dink dit lyk goed. Later terug na hom toe. Daar is mense wat dink 'n mens het meer as net room nodig om room lekker styf te klits. Nou al wat ek hierso het is 'n liter van hierdie room en ek gooi die room alles in, slegs die yskoue room. So as jou room oornag in die yskas staan en hy's lekker yskoud, het jy niks anders nodig om dit lekker styf te klits nie. So nou dat die room gereed en lieflik is, nou gaan ek die oorblywende caramel treat vat. So ek gaan net so 'n bietjie klits, dat nie so styf is nie. Daar is nie 'n presiese hoeveelheid nie. Ek gaan sommer net so van dit uitskep hierso by die caramel. So nou wil ek net die room met die caramel net so mooi in vou. Dan kry ons lekker caramel room. Dis hoekom ek die karamel nou so geklets het dat hy 'n bietjie meer smooth is. Want as hy uit die blik uitkom, is hy maar styf. En as hy so styf is en jy gooi die room by, gaan hy lekker invou nie. En mens wil jy sê dit moet so kan lyk. So daai is ook 'n wenk vandag. Klits eers jou karamel voor jy die room wat jy geklits het byvoeg. En nou kry jy 'n lieflike karamelroom. Nou hierdie karamelroom gaan ek nou hierbo oorskep. Gee net ons 'n bietjie van 'n roer. Dat ek ons 'n bietjie hierbo oor begin skep. Ja, dis warm voor hierdie ring light. So ek nou nie 'n souttert nie, so ek gaan nou maar so staan terwyl ek hierdie uitkrap. Die sweet gaan nie hier indrup nie. Ons het nie 'n sweet of 'n souttert vandag nie. Ons maak net 'n soettert. Dankie doukies. Nou is dit tyd vir die volgende laag koekies. En nou kan ek hulle net so sit. Dis net die heel eerste laag koekies wat so 'n bietjie van daai karamel kry, net om so 'n bietjie vas te plak aan die bak. So terloops, terwyl ek nou hier so besig is, dink jy nie hierdie is pragtig nie? My verjaarsdag voorskoot, Katrijntjie liefde. Ek het hierdie as 'n geskenk gekry van die kosbaarste mens in my lewe. Vandag is die eerste keer dat ek hierdie spesiale voorskoot dra. Ek het ons kindjie Katrijntjie hier ingebring. Ek het myself die ontwerp gedoen. Nou hou ek baie na in my hart terwyl ek in die kombuis besig is. So nou die koekies daar is, nou gaan ek nog 'n ronde fudge hier oorgooi. Die fudge net nou gemaak. So is nou extra fudge. Ag, extra vars. Ek weet seker stukkies hier, dit hoef nie te fyn te wees nie. Maar hulle kan so lekker oral lê. So ek is nou stout en gaan sommer nog 'n ekstra stukkie vat. Jy kan self besluit hoeveel fudge jy wil byvoeg. Sê maar fudge na smaak. En nou is dit weer tyd vir Aero. Maar ek gaan so 'n klein bietjie hiervan gebruik. Of weet julle wat, ek voel op die ingewing van die oomblik lus vir iets anders. Ek wou nou net eers daar so oor gegooi, maar kom ons doen iets anders. So ek het nou van die room hier so uitgeskep. Ag, nog so 2 ekstra blokkies, kan nie skade doen nie. Of so my hele rytjie ekstra. Vrommel ons hier so by. Ek wil dan vir julle wys hoe vrommel ek kom by. So ek gooi hom sommer so by die room, hele paar blokkies daarvan. En nou roer ek hom net mooi in. Dan het ek nou al daar so 'n karamelroom en hier so 'n mint sjokoladeroom. Ek meen, dit word net al beter. En ons voeg hom hierby. O, ek lief my spatula. So ek roer hom nou so mooi oor die stukkies fudge wat daar lê op die koekies. En as jy sien jy het 'n bietjie te min van dit, geen probleem nie. Vat sommer 'n ander lepel, 'n skoon lepel, net 'n bietjie uit te krap. Ek voeg net dan so 'n bietjie daarso by. Dan kan ek nog so 'n bietjie van hierdie Aero mint sjokolade byvoeg hierso. Hier sit ons hier room in droom. En dis hoekom ek dit noem André se fudge en sjokolade mint droomtert. So nou kan ek die laaste laag koekies bak. Ek voel ek kan maar 3 lae koekies hê. Hoekom nou nie? Dis genoeg koekies vir die doel. En daar was presies genoeg koekies. Kyk daar, net genoeg. Nou voel ek, Kom ons wees oulik en gooi nog so 'n klein bietjie fudge boor. Okay, so ek dink dit is genoeg fudge. Nou gaan ek die tert afsluit met gewone room. Niks by nie. Nes dit is. Van daai liter room wat ek gebruik het, het ek nog soveel oor. So ek het baie mooi gevorder. Hier is nou 'n bietjie room oor wat ek gaan gebruik vir iets anders. Eerder 'n bietjie te veel as te min. En nou die room daar is, gaan ek dit afsluit met sjokolade. Here min sjokolade natuurlik. En hy moet mooi wys, man. Hy moet wys dit is 'n minttert. Jy hoef mens nie te suinig en nie te skaam te wees nie. Jy kan nou maar net gooi. En ek wil mens net daai stukkie los vir later. Mens maak hom klaar. Dat hy goed kan intrek. Voilà. Baie dankie vir die saamkyk. Ek waardeer dit met my hele hart. Kom volg asseblief ook my blad en sien waarmee ek myself besig hou. Bye julle.